Welkom terug op Groot Plaas en vanoggend gesels ons met Bernard Leroux. Hy is die wynmaker by Zorgvliet. Bernard, goeiemôre en welkom op Groot Plaas. Goeiemôre, lekker om hier te wees. So, waarin spesialiseer julle daar by Zorgvliet en waarop is julle ongelooflik trots? Wel, Zorgvliet is 'n Stellenbosch wynlandgoed. Ons fokus primêr op Bordeaux variëteite. Dit beteken nou maar jou Cabernet Sauvignon, Merlot, Cabernet Franc, Petit Verdot, daai tipe rooi wyne met Sauvignon Blanc en Semillon as ons wit variëteite. En dan maak ons versnitte van die wyne natuurlik. So ons het die cultivar wyne en versnitte. Nou vertel ons 'n bietjie, hoe was julle mees onlangste oesseisoen gewees by Zorgvliet? Wel, dit was 'n goeie goed. Bo gemiddeld. Goed. Elke seisoen het sy eie karakter. Ek wil nou nie in die detail ingaan nie, maar ons het 2026 was geken aan 'n baie warm somer, 'n baie vroeë seisoen. En toe gaan dit deur so 'n koel stadium met 'n bietjie reën en toe weer vrek warm aan die einde. So dit was 'n bietjie bond. Maar dit het nie noodwendig 'n negatiewe impak op die kwaliteit nie. Dit gee maar net 'n bietjie van 'n identiteit en 'n vingerafdruk vir die seisoen. So ek dink die wyne is uitstekend. Maar jy gaan afhangende van waar die wyn vandaan kom, gaan jy 'n bietjie ryper wyne kry in party streke en dan af hoe jy met die reën wat daar was gewerk het. Maar ons by Zorgvliet, ons het 'n goeie seisoen gehad. Bernard, is daar enige ander tendense wat jy sien in die wynbedryf op die oomblik? Wel, ek meen ons sien al vir 'n lang tyd dat mense sensitief is vir alkohol, vir die alkohol persentasies op wyn. So wynmakers probeer nou maar wyne met 'n bietjie 'n laer alkohol persentasie maak, waar hulle moontlik kan. In die uitvoermark word soos in die UK word ons redelik beloon met invoerbelasting tariewe en goeders wat beter is op laer alkoholwyne. Ja, maar verder wyne, ja, die era van wyne wat verskriklik intens en baie gehoud is. Ek sou nie sê is verby nie, maar moderne wyne is 'n klein bietjie sagter, meer vruggedrewe. Ja, ek dink dit is maar as 'n heel waartoe wyn beweeg. Meer drinkbare, makliker wyne. Jou moderne wyndrinker het nie altyd die vermoë om wyn te verouder soos in die ou dae of die geduld om wyn vir 10 jaar te verouder voor hy moet drink. So die wyne is maar 'n bietjie sagter. So jy het nou gepraat daaroor, daar was onlangs baie sanksies gewees teenoor uitvoere. Hoe het dit julle spesifiek beïnvloed? Wel, vir Zorgvliet self, ons het agente in Amerika waar die invoertariewe 'n bietjie opgejaag was. Maar dis 'n redelike klein deel van ons portefeulje. So ons pryspunte is ook van so 'n aard dat ons kopers aan die ander kant daai tariewe redelik gemaklik kon absorbeer. Maar daar is ander groot produsente wat teen 'n lae pryspunt wyn uitvoer wat natuurlik baie erger geraak is daardeur. Maar dit het nou weer afgekom. Ek is nou nie heeltemal seker, dit was op 'n stadium 30%. Hulle het dit nou al weer 'n bietjie afgebring. Ek glo dit sal binnekort weer normaliseer. Jy het ook nou genoem dat julle het mense wat julle bemarking doen veral in Amerika, maar is Suid-Afrikaanse wyne steeds kompeterend met die internasionale mark? Baie. Maar ons wyne kompeteer eerstens op kwaliteit met die beste in die wêreld. En dan die voordeel is natuurlik ons pryspunte waarteen ons die wyn kan verbou en lewer is gewoonlik, jy weet, die helfte of minder. Ek gooi nou rowwe somme, maar is 'n fraksie van Europese wyne of Australiese wyne byvoorbeeld. So nee, ons wyne is verskriklik kompeterend. Natuurlik die feit dat dit van Afrika afkom, gee dit daai eksotiese aantrekking af. Ja, aantrekking ook so. Ja, ons het 'n Wauza Suid-Afrikaanse wyne wat bemarking doen namens die land. Hulle doen 'n sekere werk reg oor die wêreld vir ons. So ja, Suid-Afrikaanse wyne doen goed. Nou as 'n mens dink aan Nampo, dan dink jy nie jy gaan 'n wynmaker hier raakloop nie, veral nie in 'n wynhoekie nie, maar hoekom is dit vir julle belangrik spesifiek om hier so by ons te wees? Jy weet, ons doen baie wynskoue en wynfeeste. Ons probeer ons wyne bekendstel reg oor die land. Maar jy weet hierdie dele van die land, hierdie noordwes gedeelte is
kry nie so baie aandag nie. En toe ons geleentheid kry om deel te wees van die eerste wynbeen by Nampo, toe gryp ons dit aan. Hier so baie wyndrinkers wat net nie toegang het tot weet op 'n maandelikse basis tot wynskoue so maklik. Jy moet te ver ry. So vir hulle is dit wonderlik. En hier's baie jong wyndrinkers, baie jong brandewyndrinkers wat ook wil leer en verstaan oor wyn. So is net lekker om die entoesiasme ook te sien. Jy weet van die plaaslike gemeenskap. Maar dis nie net dit hier kom mense van reg oor die wêreld. Ons het ouens uit Kenia, Tanzanië, ek het 'n man van Italië gister gehad wat kom proe het. So Nampo is 'n bymekaar kom plek van oor die hele land. So dit is eintlik 'n lekker plek om te kom uitskip. Bernard, so baie dankie vir jou tyd. Dis Bernard Leroux, hy is die wynmaker by Zorgvliet. Ons is nou weer terug op Grootplaas, net hierna. Jy's ingeskakel op Grootplaas en ons gesels ook vanoggend met Rudolf Kriel. Hy's 'n wingerdboukundige by Vergelegen. Goeiemôre Rudolf, welkom. Julle, baie dankie dat ons hier kan wees en deel wees. So Rudolf, kan jy vir ons sê wat presies is dit wat jy as 'n wingerdboukundige doen? Okay, ek is alles verantwoordelik vir al die wingerde, die grondvoorbereiding, grondregstellings vir ons byvoorbeeld het ons so Sirius baie keer bietjie in die laagkant, bietjie meer regstel na 5.5 toe op PL van 5.5 toe. Klone seleksie, watter tipe wingerde en cultivars en onderstokke by watter hellings en soort grondsoort tipe. En dan sê ek gebruik en dan ek en Vititech se konsultante werk close ook saam om te besluit wat dan die regte stok, regte wingerd vir die tipe grond, die tipe helling. En dan ook snoei, die regte snoeimetodes. En veral is dit meer sensitief ons wat in die kus bly dat die regte snoeimetodes moet gebruik, want jy kry baie soorte siektes as dit net die tradisionele snoeimetodes is. Ja, dis maar my en dan ja, gesondheid, wingerdgesondheid. Ons gebruik ook so min as moontlik onkruiddoders. Ons het byvoorbeeld van die groot onkruiddoders wat jy kry, gebruik ons glad nie meer die laaste 5 jaar nie. Ons gebruik ook nie meer spuit glad nie insekdoders nie, gebruik natuurlike predatore. So ja, ons probeer, dis my deel om die grond en die meer groen te gaan vir vorentoe. So verskillende cultivars en streke verskil van mekaar. Kan jy dalk verduidelik hoekom dit is? Temperatuur, daglengte, dit maak 'n groot verskil by sekere areas. Die Woester, Robertson reek kry meer dagliglengte. Die gronde begin al vroeër warm raak. As jy kyk in die kus, ons is baie later korter groeitydperk, want omdat ons grondtemperatuur eers hier reg van middel November af begin regtig warm raak. Grondsoort maak 'n groot verskil. Ons hellings maak 'n groot verskil en dan ook die soort tipe druiwe, die cultivars wat jy wil plant. So jy gebruik maar baie grondkonsultante, wingerdkonsultante om jou met te help om te verseker jy die regte besluit maak om die regte tipe grond, regte tipe bestok en helling te verseker jy die beste produksie sal kry. So jy wat nou heeldag met al hierdie cultivars werk, het jy 'n gunsteling om mee te werk en waarom? Ek is 'n groot fan veral by ons vir Chardonnay. Ek was nooit regtig 'n Chardonnay drinker nie en ek het my vorige werkgewer is 'n groot Chardonnay plaas en ek het daar my liefde begin met Chardonnay en dan is ek ook 'n Cabernet Franc fan. Ek is ons self het byvoorbeeld Cabernet Franc alleen nie, maar ek is baie lief daarvoor. Ja, dis eintlik my twee favorite wyne, ja. So die Weskaap het onlangs baie reën gesien. Beïnvloed dit enigstens die kwaliteit van die druiwe? Ek weet nie wanneer dit onlangs is, hierdie laaste reëne wat nou die laaste maand is almal gelukkig klaar geoes. Of veronderstel om klaar oes te wees. So dit maak nie nou regtig. Die stokke begin gereed maak om agwel in 'n rusperiode in te gaan. En ons beskerm ons wel teen jy soek in geval koue nou en sy wortels beskerm hom nou self teen oorbodige of te veel water. So dit is nie 'n issue nou nie.
Nou behalwe vir die reën, is daar enige ander uitdagings wat julle probeer uit die pad uitruim om seker te maak julle wyn of julle druiwe is van gehalte? Ja, dit hang ook weer eens van seker areas en met tyd het mense al het ons al begin leer die wingerdbedryf leer wat in manipulasies jy kan doen om die druiwe optimaal rypheid te kan kry en hoogste kwaliteit te kry. En dan ook sekere manipulasies op 'n streek gaan nie noodwendig by jou werk nie, by 'n ander streek werk nie. Byvoorbeeld die Robertson Woester area mense gaan byvoorbeeld in die oggendsonkant blare breek vir beter wind, deurligting, beligting, waar ons weer mense meer closer na die kus toe gaan jy weer in die oggendson beskerm, die trossies beskerm en die namiddag sal oopkom want ons kry 'n invloed van die see af, so daar's altyd 'n mistigheid en waar die son opkom, dan maak die see so die son so vergroot effek met hierdie mis. So ons brand vinniger in die oggendsonkant teen die kus langs as byvoorbeeld meer in die binneland toe. So ons dis een van die veranderinge wat jy moet verander. So Rudolf, as daar nou iemand op buite is met 'n liefde vir wyn en landbou soos jy, waar sal jy hulle aanraai om te begin? Jy met 'n regte passie en 'n liefde vir landbou. Dit is lang ure. Dit is moeilik hier, moeder natuur gooi vir jou baie curveballs, vinnige besluite maak, heeltyd op jou tone staan en heeltyd wakker wees, want jy kan gou 'n fight verloor, maar as jy in die aand 'n glasie wyn gaan drink en jy kyk hoe die son sak, dan dink jy, "Jesus, dit was alles die moeite werd." Rudolf, baie dankie vir jou tyd vanoggend. Dis ons gas op Grootplaas, Rudolf Kriel, hy's 'n wingerdboukundige by Vergelegen. Dis alwaar vir ons tyd het op Grootplaas vanoggend. Ons hoop jy het saam met ons geniet en ons kuier weer volgende keer.